Dit het helder oordag stikdonker geword op Nyvel Hill in Bloemfontein. Wel, ten minste vir gaste binne die baanbreker nuwe digitale planetarium. There was a tiny moon of Saturn called Pan. And Pan occupies a very narrow space between the rings. Don't worry about our entry into the atmosphere, that's normal. Hierdie heelal skouspel is op 1 November bekendgestel en word deur twee kragtige dataprojektors geprojekteer op die planetarium koepel in die destydse Lamont Hussey sterrewag. Die skouspel het die LER vir ekonomiese ontwikkeling, toerisme en omgewingsake, Mosebenzi Zwane, beweeg om te sê Bloemfontein sal voorts nie net as rosestad bemark word nie, maar ook as 'n stad vir sterrekyk. Wat kos die projek? Wat het hierdie projek afkom min of meer gekos? Die projek soos hierdie kos 'n klomp geld, ongeveer 14 miljoen rand. Ons kan dit as die eerste fase beskou. Ons het nou 'n werkende planetarium met toerusting wat vergelyk met die beste in die wêreld. Ons het nie die grootste planetarium in die wêreld nie, ons het nie dit nodig nie, maar die gehalte van dit wat geprojekteer kan word is vergelykbaar met die beste in die wêreld. Die planetarium is die eerste van sy soort in Afrika suid van die Sahara. That we have sent out from the Earth. That's how far we've gone by the year 2050.